Goeiemôre vriende. 1 Augustus 2020. My naam is Pieter van der Merwe. Baie welkom aan elkeen wat veraloggend sommer uh, inskakel by hierdie geselsie. Dit word gedoen onder hierdie logo, die Weg, ook die naam Die Weg. Ons praat oor die Here se koms. Daar's baie onderwerpe, gaan kyk het gerus op. Stuur dit aan as jy dink mense dit nodig. Maar ja, baie welkom vir almal en almal wat vir die eerste keer inskakel. Ons is bevoorreg om op hierdie manier met mekaar te praat en ons vertrou ook dat vandag se geselsie regtig seën sal bring in u lewe, soos dit seën gebring het in my lewe. Kom ons bid net saam. Here, ek prys U vir hierdie dag. Ek prys U wonderlike Vader dat U U oor het op U kinders, dat daar nie 'n mens is of enige skepsel is wat U nie van weet nie. Dankie Here Jesus vir U woord en ek mag vra vir Oggend Here dat U dit waaroor ons praat vandag regtig sal seën in ons harte, ons vrede gee, ons rustig maak en Here dat ons kan vasklou aan die hoop wat U in U woord vir ons leer in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek vra verskoning dat ek nie verlede week op die lug was nie. Ek moes so vinnig 'n gedraaitjie in die hospitaal maak. Niks besonders of ernstig nie, so prys die Here daarvoor. Ehm, um, in die hospitaal het hier egter ook vir my 'n woord of het ek op 'n stuk woord afgekom wat ek ehm um, regter vanoggend iets daarvan met u wil deel. En dit gaan oor Handelinge 7, die toespraak van Stefanus toe hy aangekla was voor die Joodse raad. Maar voor ek nou daarbye uitkom <coughs> wil ek net uh dit noem dat die tema vandag is dat ons wil praat oor mense oor geliefdes wat nie die Here dien nie, oor ongelowige mense wat baie naby aan ons is. Kinders, ouers, huweliksmaats, uh vriende, noem dit en wat ons voor ons siel weet as 'n mens dit so mag sê hierdie persoon is op pad hel toe om dit baie krag te steel en hier goed maak 'n las in ons en dit lê swaar in ons en dit het gevolg op kinders van die Here dat hulle intens bid hiervoor nou van u bid al jare hiervoor en Dit sluit my in vir spesifieke mense. En ek wil net virmore dit vir u kom sê dat ons hierdie hele geselsie van vandag daarop wil rig dat ons na twee goed gaan kyk. Dat ons gaan kyk nommer 1 die roeping wat dit wel op ons lê om dit te doen, maar ook dat daar 'n tydskaal is wat ons nie beheer oor het nie. Dat God in beheer van die tyd is. As ons dus vir mekaar sê die einde is naby dan raak hierdie goed mos nou net baie meer kom dit na vore en uh, raak dit vir ons net baie belangriker en intenser in ons gemoed. As dit as ons dan in die eindtye lewe hierdie persoon, hierdie persoon, hierdie persoon, hierdie persoon en dat dit 'n las op ons harte is wat nie verkeerd is nie en dat ons nie kan opbou of mag opbou of ophou bid vir hulle nie. Vriende, rondom dit alles is daar 'n ander klem wat ek wil lê en dit is die hele ding dat God se tyd volmaak is. Dat die se tyd is nie ons tyd nie. Nou die hierdie hele ding van God se tyd word oral in die Bybel, maar ons vir ons eintlik van Genesis af. Uh is die hele gedagte dat God in beheer van situasies is en ook van mense en 'n roeping op mense se lewens. As ons byvoorbeeld kyk na ou Noag in Noag in Genesis 6 sê God vir Noag hoorie ek het besluit ek wil al die mense vernietig op hierdie aarde. Eers 100 jaar later kry Noag die ark klaar en trek die mense in wat God wil red en die diere en gebeur dit. So as hy 100 jaar vantevore besluit het, hy wil die mense vernietig, dan weet ons vandag as ons terugkyk, dit was nog nie sy tyd nie, die tyd het gekom toe Noag die ark klaar het. Ek sê in nou 'n 100 jaar, dit kan 'n jaar of 3 weerkante toe wees. Vriende Abram, Abram het op 75 die belofte gekry dat hierdie land aan hom beloof is. Genesis 12:7 die Here het aan Abram verskyn en gesê: "Hierdie land gee ek aan jou en jou nageslag." 'n Belofte van grond en 'n belofte van 'n nageslag wat hy op daai stadium nie gehad het nie. Soos ek sê, dit was op 75. Eers op 100 waar hy pa en Abraham het byvoorbeeld al grond wat hy ooit besit het in daai land, was die grot van Mamre wat hy van die Hittite gekoop het vir om Sara aan te begrawe, waarna hy later begrawe word ons ook die aardvaders met hulle vrouens. Dit is al wat hulle besit het. As ons verder in die geskiedenis gaan kyk, ekskuus toe. In die Jode 430, dis nou sy nageslag wat aan wie hierdie grond beloof is uh in dies die nageslag wat aan hom beloof is. Hulle het 430 jaar in Egipte deurgebring, hulle het 40 jaar in die woestyn deurgebring en toe kom staan hulle eers voor die Jordaan en kan hulle die land betree wat God met 'n verbond vir hulle beloof het, God se tyd. Ou Dawid, uh is gesalf in 1 Samuel 16 vers 13 terwyl Dawid daar tussen sy broers staan neem Samuel die olie wat hy saamgebring het hy gooi dit op Dawid se kop uit en van toe af het die gees van die Here kragtig in hom gewerk Vriende hy word as die ouens wat nou gaan uitwerk oud moes hy gewees het kom hulle min of meer uit op enigheid tussen 10 en 15 hy was 'n kind Die Here salf hom daar hy kry die Heilige Gees maar hy wag weer meer as 20 jaar God se tyd voor hy koning word uit in hierdie 20 jaar baie geleenthede gehad om Saul te ontroon, selfs dood te maak, maar hy doen dit nie want hy weet Saul is ook 'n gesalfde van die Here en dis nog nie God se tyd nie, maar op God se tyd tree hy toe en bestyg Dawid die troon rine kom ons kom terug by Handelinge 7. In Handelinge 7 sê uh Stefanus, hy staan nou voor die Joodse raad. En ons moet nou besef, hierdie man staan hier, die einde van ons teks sê, sê, hy staan met 'n blik gesig voor hierdie uh Joodse raad. Hy moes Die mense moes dit gesien het en hulle moes beïndruk gewees het met wat hulle gesien. Hulle moes ek wil amper sê verward gewees het. Maar die haat van dit wat in hulle harte aangaan, see vuur uiteindelik. Maar kom ons kyk weer eens na alles oor God se tyd. Nou staan Stefanus hier voor die Joodse raad en hy stel onder andere 'n hele klomp goed van Dawid, uh, Abraham, al hierdie mense wat ek nou al genoem het, maar onder andere hier wat ek nou wil opneerkom oor Moses. Moses was opgeleer sê dit in vers 22 van daai hoofstuk. Hy was opgeleer in die wysheid van Egipte. Uh God het hom voorberei. God het Moses geroep as 'n babietjie. Anders sou die goed nie met hom gebeur het wat met hom wat met hom gebeur het nie. Hy moes eintlik doodgemaak wees as 'n kind, maar God red hom want God het op sy tyd 'n roeping vir hierdie man. So lees ons dat hy opgroei en dat hy toe die Egiptenaar dood maak wat iets aan sy mense gedoen het. Nou het aan die paleis groot geword in hulle wysheid, maar het altyd geweet hy's 'n Jood. In Handelinge 7:25 staan daar nadat hy hierdie Egiptenaar doodgemaak het, het hy mos toe gekom by sy twee uh, twee van sy volksgenote wat gestry het, hy het luit mekaar het gemaak en nou lees ons hierdie woorde. Dis sentraal tot wat ons vandag van mekaar wil sê. Hy het gemeen Sy mense sou begryp dat God hom gestuur het om hulle te verlos, maar hy het nie. En toe herinnerel hom daaraan, "Wil jy nou met ons ook doen wat jy gister aan die Egipteners gedoen het?" So, twee goetjies. Hy het gemeen. Hy was die verkeerd nie. God het hom geroep vir hierdie mense, maar dit was nie God se tyd nie. Hy het gemeen sy mense sou begryp dat God hom gestuur het om hulle te verlos, maar hulle dit nie begryp nie. Dit is die tweede ding. Hulle het dit nie begryp nie, want dit was nog nie God se tyd nie. En mag ons vir mekaar sê, vriende, dat u en ek bid vir mense vandag intens wat nie die Here dien nie, wat ook nie weet dat ons dit doen nie. Hulle weet nie God gebruik een vir my as die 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 mens of die uh, ek wou net sê medelaar in met 'n met 'n klein lettertjie om vir hulle in te tree voor die Vader, voor die Here Jesus nie. Vriende in Handelinge 7 vers 34. Nou gaan ek dit so 'n bietjie parafraseer. Die waarheid bly dieselfde, dit is presies wat daar staan. Jy kan dit asbief gaan lees. Ek parafraseer dit net so effens. Moses staan hier voor die bos. Dit brand. Hy bewe in teenwoordigheid van God. Hy hoor hy met sy skoene uittrek want dit is gewyde grond waarop hy staan. So hier tree God toe in die lewe van Moses na 40 jaar onder andere in die woestyn. En God sê vir hom: "Ek is die God van jou voorvaders. Ek het die mishandeling van my volk gesien. Ek het hulle hulp geroep gehoor." Ek is nou hier om hulle te red. En Ek stuur jou nou na Egipte toe. Kan jy dit sien teen die agtergrond van die vorige versie wat wat Petrus ag, skus toe, waar Moses gevoel het, maar nie verstaan het maar ook sien jy hulle dan nie raak dat God my gestuur het nie. Dit was nie God se tyd nie. Hier tree God toe aan krag in heerlikheid en hy sê vir hom: Ek het gesien. Nou roep ek jou en stuur ek jou vir die 'n uh, werk waarvoor ek jou voorberei. Dit is God se tyd. Moses was hier 80 jaar oud. Hy was 40 jaar agter die skape. God se tyd. Vriende, kom ons gaan terug na Handelinge 7. Uh Stefan is 'n toespraak uh voor die Joodse raad. Vriende, hy se 'n klomp waarhede. Hy gaan deur die geskiedenis van sy volk en die tema is eintlik dat waarom glo ek wat ek glo? Julle kla my aan vir iets wat oor eeue kom. Vir ons beloof het in beloftes. Hier staan ek vandag as 'n verloste mense, 'n verloste mens omdat al hierdie goed deur die geskiedenis gebeur het tot vandag toe. En ek probeer dit vir hulle sê. Vriende, weet jy, toe ek hierdie goed lees Het ek het net besef, ek het my vrou gesê en sy daaroor gesels. Dit wat Stefanus daai dag sê, daai goed wat hy vir hulle gesê het, is eintlik die goed in ons terme of as ons daarna sou kyk, die goed wat die Here Jesus vir die ouens moes sê wat hom aangeklaai het. Dis eintlik dit. Hy, wat lees ons van die Here Jesus se lyding voordat hy gekruis is, gekruisig is? Ons lees in byvoorbeeld ehm um, Matteus 26 vers 33, waar hy voor die hoofpriester staan, Jesus het bly swyg. Hulle het wel gesê en erken dat hy die seun van God is, maar eintlik het hy vir hulle niks gesê nie. Hoekom nie? Hulle moes dit gesien het deur die eeue. Hulle moes gesien het hy staan hier as die beloofde Messias, maar hulle het dit nie gesien nie. En as jy lees ons Matteus 27 vers 12, waar hy voor Pilate staan, hy het hom niks geantwoord nie. Vriende, dit is die Jesus wat in voor die beskuldiging staan en nik sê nie. En hy kom reg Stefanus op, wat nie eers een van die 12 apostels was nie. Hy kom reg hierdie kind van hom op, 'n gewone dissippel om te staan voor hulle en die goede sê wat hulle moes geweet het. God se tyd. Weereens God se tyd. Dit is God se tyd wanneer hierdie goed moet gebeur. Vriende, ek wil afsluit met 'n uh, ja, ek wil miskien dit sê. Ons God rig ons ook op om goed te sê. En as ons nie goed moet sê nie, ten minste goed te bid. Hy rig ons op met 'n hart vir iemand, vir 'n hart vir 'n dierbare, omdat ons belangrik is om eerens in God se tyd uh die vervulling daarvan te sien of te belewe. Dit mag wees dat dit nie eers in ons eie lewe tyd is nie. Vriende, ek wonder hoeveel mense wat hier kyk vandag, dit sluit my in, Dien vandag die Here omdat iemand ergens in ons verlede 'n dierbare vir ons gebid het. 'n Familielid, 'n oupa, ouma, pa, ma, 'n broer of suster, 'n tante, a oom wat vir ons gebid het. Ek sit hier vandag glo ek omdat daar sulke mense was. So moet nooit dit gering skat as ons oor hierdie goed dink nie. Hierdie goed gebeur op God se tyd. En ek sê verse soos hy vir Stefanus opgerig het om hierdie toespraak te hou dat hulle oë moet oopgaan. Dit het nie oopgegaan nie. In u en my gebede mag die ouens vir, vir die ons bid, se oë nie oopgaan nie, maar een of ander tyd. En ek gaan nou vir ons kyk in die Nuwe Testament na beloftes waarna ons kan vashou met alles wat ons het. 1 Johannes 5:14 en 15. En nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan omdat hy ons gebede verhoor as ons enige iets volgens sy wil vra. Vriende, en aangesien ons weet dat hy ons gebede verhoor as ons iets so vra met in ag genome binne sy wil, weet ons ook dat hy ons weet ons ook dat ons sal kry wat ons van hom vra. Vriende, hier is iets baie belangrik hierso, hierdie hele ding van volgens sy wil vra, dat ek dit dit wil uitlig. Kan Ons vir mekaar sê ons bid binne die wil van God as ons vir verlore dierbares bid. Natuurlik bid ons binne die wil van God. So daar kry ons regmerkie. Die tweede ding wat ek wil sê, aangesien God weet ofdat ons bid uh binne sy wil en dat as ons iets so vra, iets wat binne sy wil is, weet ons ook dat ons sal kry wat ons van hom vra. Is dit nie 'n ongelooflike belofte nie? Kom ons hou vas hieraan. Kom ons staan in die Here in gebed al sien ons nie die resultaat nie. En mag ek maar weer sê wat ek in die verlede gesê het? Bid 100 keer voor u gaan praat. U sal weet wanneer die Here uh, vir u stuur om u mond oop te maak. Dikwels bring dit meer skade. Bid kan nooit skade bring nie. Bid om 'n uh, stuur 'n styg op soos rook voor die troon soos wierrook voor die troon van God. Johannes 15 vers 7 en 8. As jy aan my verbonde bly en my woorde in julle vra dan net wat julle wil en julle sal dit verkry. Nou hierdie versie word in die welfaartheologie seker die meeste misbruik van enige ander versies want hulle gebruik hierdie versie om te bid vir my 4 by 4 en my huisie by die see in hierdie tipe goed. Vra dan net wat jy wil hê en jy sal dit kry. Die volgende versie gee vir ons die rede of gee vir ons verduidelik vir ons eintlik. Dit is juis hierin dat my Vader verheerlik word as Ag ag dat jy baie vrugte oplewer en my dissiples is. Die hele Johannes 15 gaan juis of hierdie perikoop in Johannes 15 gaan juis oor vrugte dra. Met ander woorde, as ek lyn, as ek bid in lyn met vrugte dra, as dit die tema van my gebed is en het dit nie juis te doen met geliefdes nie, dan verhoor God my gebed. En hoor net hier, dis juis hierin dat my Vader verheerlik word dat jy baie vrug oplewer. Vriende, dat my gebede, die siel wat gered word omdat ek gebid het, dit verheerlik die Vader. Is dit nie ongelooflik? Hy's 'n wisselwerking, hy's ek wou amper sê spanwerk in hierdie hele situasie waar ons voor hom staan vir geliefdes. Efesiërs 1:19-20 mag jy insien hoe geweldig groot die krag is wat hy uit oefen in ons wat glo. Dis dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood uit opgewek het en hom in die hemel aan die regterrand laat sit het, aan God se regterrand laat sit het. Vriende, dit is die krag wat ons het As ons iemand uit die doodheid bid, as ons gebede bydra dat iemand gered word, dieselfde krag is hier betrokke as wat Christus uit die doodheid gered is. En mag ons dit vir mekaar sê, die hele beeld in die woord is waar oor oor eraal dat juis om in 'n nuwe lewe in te gaan is om uit die doodheid op te staan en op te staan in 'n nuwe lewe. Vriende, ons is nie weeskinders nie, ons is egte kinders en as egte kinders eer God ons gebede. Kom ons herinner mekaar vandag daaraan. Kom laat dit ons op nuut hoop gee. Moenie modeloos word nie. Al sien u geen reaksie nie. Al word dinge erger aan die ander kant, moenie moed opgee nie. Die Here hoor sy kinders. Hy eer dit en ek hoop hierdie woord versterk u en bring sommer net weer nuwe hoop vir u dat ons vas staan in dit waarvoor die Here ons geroep het spesifiek rondom geliefdes. Here, u hoor ons hart, u hoor my hart. U hoor, u ken ons harte. U sien die trane, u sien die verlange dat mense en hierdie geliefdes rondom en naby ons, Here dat hulle Ek dink dat ons saam eendag voor U staan in wit klere. Dankie dat dit vir U net so kosbaar is vir ons en waarskynlik meer kosbaar. Here, dankie dat ek vanmôre met al die oortuigings in my hart kan sê dat hierdie woord wat ek gelees het waar is. Here, ons hou vas daarvan. Dit presies is wat geloof is. Ons hou vas daaraan met 'n vaste wete dat U op die troon is en dat U tyd vir maak is. Prys U naam. Amen. Seën vir julle en sterkte